Baie welkom bij ons Handelinge Bybelstudie. Ons is in Handelinge hoofstuk 19 en ons gaan belees vanaf vers 23 en ons vertrouw dat die Heere ons oë sal oopmaak eerstens om sy heerlikheid te sien en sy waarheid en tweedens ook ons eie harte te sien. In die lig van sy waarheid ons die waarheid ook van ons eie harte te aanskou. Baie belangrik. So vers 23 sê, en omtrent hierdie tyd het daar geen klein opskudding met betrekking tot die weg ontstaan nie, want waar Jesus gepreek word is daar altyd konflik. Die sentraliteit van Jesus maak die gelowiges vas aan Jesus. Moenie hulle vasmaak aan Christelikhede nie, maak hulle vas aan Christus. En nou skryf Lukas, hoekom het daar geen klein opskudding met betrekking tot die weg ontstaan nie, want iemand met die naam van Demetrius, een silversmid, maker van silvertempeltjies van Diana, het 'n aansienlike verdienste aan die ambagsmanne verskaf. En toe hy hulle en die werkers in daardie soort bedrywe by mekaar geroep het, sê hy, manne, julle weet dat ons welvaart uit hierdie verdienste is. En julle sien en hoor dat nie alleen in Efese nie, maar byna in die hele Asie, hierdie Paulus 'n aansienlike skare oorgehaal en afvallig gemaak het deur te sê dat het geen gode is wat met hande gemaak word nie. So hierdie ouens, soos Pontius Pilatus, they don't give a hoot, soos die stelling so gaan in Engels, oor die waarheid. Gaan nie oor waarheid nie, wat saak maak is hulle sakke, is geld, is hulle winste, is wat hulle kan kry uit dit. En die oomblik toe die waarheid bekend word, toe begin hulle verlies lei. En hulle moet kies tussen die waarheid en hulle verlies. Sien, so hulle besluit toe net, maar hulle verlies is belangriker as die waarheid. So ons gaan dan nou 'n aksie teen die waarheid hê om dit te squash, sodat ons kan teruggaan na ons winste toe. Gebeur dit vandag nog? Ja. Doen jy dit? Is nou 'n moeilike vraagie, nee. Dis nou, doen ek dit? Doen jy dit? Hierdie wat hierdie Demetrius gedoen het. En dit is nie die eerste keer dat so iets gebeur nie, ons lees dit nou nog die hele Bybel deur. So, nou gaan hy verder in vers 27, is daar nie alleen gevaar dat hierdie vak van ons in verachting kom nie, maar ook dat die tempel van die groot godin Diana as niks gereken word, en dat haar majesteit wat die hele Asie, ja die wêreld vereer, ook tot niet sal gaan. En toe hulle dit hoor, is hulle met woede vervul en het geskreeuw en gesê, groot is die Diana van die Efesiërs. Daarop raak die hele stad heeltemal in verwarring en hulle storm soos een man na die Skouburg en sleep Gaius en Aristarchus saam, Macedoniërs wat reisgenote van Paulus was. En toe Paulus onder die volk wou ingaan, het die disippels om dit nie toegelaat nie. En sommige van die owerstes van Asie, wat sy vriende was, het ook na hom gestuur en hom gesmeek, dat hy hom nie in die Skouburg moes begeef nie. Hulle het dan aangehou skree, sommige dit en ander dat, want die vergadering was in die war, en die meeste het nie geweet waarvoor hulle by mekaar gekom het nie. Ek het dit al in my eie lewe belewe, hoe hierdie, precies hierdie styl van duisternis werk, precies dit. So hulle skreeuw, allemaal skreeuw en sleep hierdie ouens, maar hoe kan skreeuw ons? Nou met die hele opkomst van liberalisme en weet al hierdie goetertjies, wat ons nou oor die laatste paar jaar gesien het, precies die selle. En hulle het Alexander uit die skare vorentoe laat kom, omdat die jode hom vorentoe gestoot het, en Alexander het met die hand gewink en wou hom by die volk verdedig. Maar toe hulle verstaan dat hy jood is, gaan daar een geroep van almal op, terwyl hulle omtrent 2 uur lang skreeuw, groot is die Diana van die Efesiërs, groot is die Diana van die Efesiërs, vir 2 ure lang. Nie, jy kan nou dink, wat 'n frenzy was dit. Hierdie is geweldig. Paulus wou nog gaan in. Die gelowige skeer hom, sê, wow, hier moet jy nie in nie. Maar die stadsklerk het die skare uiteindelik tot bedaring gebring en gesê, Efesiërs, watter mens is daar toch wat nie weet dat die stad van die Efesiërs die tempelbewaarder is van die groot godin Diana en van die beeld wat uit die hemel geval het nie? Terwyl dit dan nie weer spreek kan word nie, behoort julle rustig te wees en niks onbedags te doen nie.
So hy kom nou met 'n redenasie na hulle toe, en sê maar, almal weet mos Diana is die godin van die hemel en aarde, so wat is julle nou so op in het is? Niemand kan dit weer lê nie. So hy kom nou met so 'n rationele argument na hulle toe, want julle het hierdie manne gebring wat geen tempelrowers is nie, en ook nie julle godin laster nie. Nou, hier is 'n baie interessante ding, want dit was 'n kenmerk van die disippels, en mens sal het sien, in die skrywe van die apostels, is, vat het bijvoorbeeld een gemeente soos Kolosse, dat daar een klomp vals lering in die gemeente losgebreek het, en hulle dan in alle waarschijnlijkheid vir Paulus gevra het om te help, en hy skryf toe die brief wat vandag bekend is as die Paulusse brief van die gemeente in Kolosse, Kolossense. En hy vat toe al die vals lering, maar hy noem nie een keer die vals lering. Al wat hy doen is, hy skryf oor die teendeel van die vals lering. So waar hulle Jesus afmaak en weet dat hy is, weet maar een van baie en so, skryf Paulus, hy is die beeld van die onsienlike God en alle dinge is deur hom geskaap en hy is die eerste en hy is die laaste en jy weet, hy is die hoof van die gemeente en hy is die dode opgewek en alle dinge is uit hom, deur hom en tot hom. En hy skryf, hy bevestig die groot waarhede van Jesus wat die valse lering weerspreek sonder dat hy die valse lering ontleed en neerskrywe. Dit was een van Paulus' groot style. En hier ook, hulle preek die waarheid, sonder om Diana aan te val. So hulle preek net die prominentie van Christus, want het is in die lig van Jesus wat al die ander goed verdwijn. Die liedjie wat ek leer ken het, is 'n jong seun, wat sê, "And everything becomes shadows in the light of you." So al wat hulle doen is, hulle sit die lig van Christus aan, hulle los die ander goed, los dit. Want jy sien, daar's mense wat nou baie graag vir mense die goed wil uitwys, en hulle verstik in dit later, hulle verstrik in dit. Plaas jy net concentreer op Jesus, concentreer op Jesus, laat die lig val op Jesus, in the light of Him, everything else become a shadow. Nou is ons so besig om die ander goed die uit te wys, en shadows te verklaar dat, die focus is nie op Jesus nie, daar is nie lig nie, en niks daarvan word shadows nie. So, is net belangrik om, om dit te sê en raak te sien. So, hier sê hy, maar hierdie ouens het nie die tempel beroof nie, hulle is nie achter die geld aan nie, en hulle het nie die godin, julle godin gelaster nie. So, waar gaan julle aan? En Demetrius en sy ambagsmanne, as Demetrius en sy ambagsmanne dan 'n saak teen enige iemand het, die hofsittings word gehou, en daar is regters, laat hulle mekaar aankla, so as hulle een saak het, gaan kla aan, maar los die volk uit, nou sweep jy mense op, vir geen rede nie, en die skade wat daar uit kan kom, is onberekenbaar, so hoekom wil julle daai pad gaan? Maar as julle nog iets anders verlang, dit sal in die wettige vergadering beslis word, so die stadsklerk roep hulle terug, na wet en orde, want ons loop gevaar om oor die oproer van vandag aangeklaag te word, aangesien daar geen grond is waarop ons sal kan rekenskap gee van hierdie oploop nie. En met hierdie woorde het hy die vergadering ontbind. Ja, en daar gebruik die Here hierdie heidense stadsklerk om die hele kruitvat net te ontlont. Gee, nee. Paulus wou daar in, maar hy was nie die regte man daarvoor nie. Nou, luister, hier is miskien een ander gedachte wat ons net vinnig kan aanraak, is Paulus wat een gesant van Christus was, en een gesalfde, en op wie sy lewe die hand van God was, en vervul met die Heilige Gees. Maar hy was nie die regte man vir hierdie situasie nie. So hy wou nou daar in, en dink, weet, hy is, en hulle sê, nee, wow, jy is nie die man vir hierdie situasie nie. Bly hieruit. En die Here gebruik 'n heidense stadsklerk om die situasie te ontlont. Los, laat God beheer neem hiervan. Laat God die regte mense opwek wat moet opgewek word. Dit is baie belangrik. Hier is eintlik 'n baie kostbare gedagte.
Ons moet 'n bietjie daaroor, jy moet 'n bietjie daaroor nadink, want daar's baie om oor te dink. So dit bring ons aan die einde van hoofstuk 19. En sal ons, ons het nou nog heel wat tyd in hierdie video, ons is min of meer nou so in die helfte, so kom ons begin met hoofstuk 20. Handelinge hoofstuk 20, die opskrif in my Bybel sê, Paulus besoek opnuut Macedonië en Griekeland en gaan dan na Klein-Asië. Goed, so vers 1, skryf Lukas, en nadat die oproer in Efese verby was, het Paulus die disippels na hom geroep en gegroet en het vertrek om na Macedonië te reis. En hy daardie streke deurgegaan en nadat hy met baie woorde bemoedig het, in Griekeland aangekom. En daar het hy 3 maande geblei, maar toe die Jode teen hom saamgespan het, terwyl hy juist na Sirië sou afvaar, het hy besluit om deur Macedonië terug te gaan. En tot in Asië het Sopater van Berea hom vergesel, en van die Thessalonisense, Aristarchus en Secundus, en Gaius van Derbe, en Matthias en uit Asië Tychicus en Trofimus. Ons gaan die naam Trofimus dan later weer een bietjie hoor. Maar dit is nou die broers wat hom vergesel, so hy het nou tamelike entourage nou al. Kyk hoe die oproer, hy het nou planne, ek gaan so maak en so reis, maar toe staan nou teenkanting van die Jode, en dan wysig hy sy planne en hy gaan aan die ander kant om. En daarvandaan het ons weggevaar en die volgende dag teenoor Chios gekom, en die ander dag na Samos oorgevaar en in Trogilion oorgeblei en die dag daarop by Milete aangekom. Want Paulus het besluit om by Efese verby te vaar sodat hy nie in Asië tyd sou verloor nie, want hy het hom gehaas om, as het vir hom moontlik was, op die Pinksterdag in Jerusalem te wees. So Paulus, onthou nou die gelofte wat hy afgelê het, waarvan ons niks weet nie, maar waarskynlik te doen het met sy gaan na Jerusalem. Waarskynlik, weet nie, kan nie dit met sekerheid sê nie. So hy is nou nog, hy het sy planne, hy moet op 'n sekere datum in Jerusalem wees, en nou begin hy sy skuive maak om daar uit te kom teen daardie tyd. Nou, van Milete, vers 17, het hy gestuur na Efese en die ouderlinge van die gemeente laat roep. So hy gaan toe nie Efese toe nie, maar sê hulle moet na hom toe kom. En toe hulle by hom kom, sê hy vir hulle, julle weet hoe ek van die eerste dag af dat ek in Asië aangekom het, die hele tyd by julle gewees het, en die Here gedien het met alle nederigheid en baie trane en beproewinge wat oor my gekom het deur die komplotte van die Jode. Ja, dis 'n rare kykie in die lewe van die mens, Paulus van Tarsus. Hoe ek niks agtergehou het van wat nuttig is nie, om dit aan julle te verkondig en julle te onderrig in die openbaar en in julle huise. Terwyl ek kragtig by die Jode sowel as die Grieke aangedring het op die bekering tot God en die geloof in onze Here Jesus Christus. En kyk, ek gaan nou gebind deur die Gees na Jerusalem, en watter dinge my daar sal oorkom, weet ek nie. Nou, ek gaan gebind deur die Gees na Jerusalem. Weereens, kan ek nou nie help om te dink, ek het niks om dit op te staaf nie, ek, Rickert, dink net so. So ek dink, dit het ook te doen met die gelofte wat hy gedoen het, en sy hoof geskeer het, voor God, dat hierdie gannery, maar dat hy dan nou sê, ek gaan gebind deur die Gees. Met ander woorde, Paulus sê, die getuienis in my hart is, dat die Gees van God my soontoe neem, ek het nie 'n keuse nie, ek moet gaan, gebind deur die Gees. So ek het hierdie ding op my, so maak nie saak wat nou gebeur nie, ek het baie ander planne en baie dinge, mense wat ek nog wil sien, maar ek moet hierdie Pinkster in Jerusalem wees. En watter dinge my daar sal oorkom, weet ek nie. Nou, wat interessant is vir my, so my net, sê ek nou eintlik my hart op terwille van myself, is dat Paulus sê, luister, die Heilige Gees stuur my, maar hy gaan nie nou verder en sê, die Heilige Gees stuur my, alles gaan net fantasties wees, alles gaan net wonderlik, alles gaan net kragtig wees, want die Here is met my, wie kan teen my wees, dan val daar 1000 aan my sy, en 10000 aan my regterhand, na my toe sal dit nie oorkom, my God spring ek oor 'n muur, hy leer my hande om 'n koperboog te span, ensovoorts. Ek sien nie daardie tipe aanslag by Paulus. Paulus sê net, die belangrikste saak hier, is dat God sê, gaan, wat vir my wag, geen idee nie. En frankly,
wie Frank nou ook al is. Het maak nie saak wat vir my wag nie. Dit maak nie saak nie. As God vir my is, wie kan teen my wees, beteken nie, niemand is teen my nie. Dit beteken, as God vir my is, maak dit nie saak wie teen my is nie. Dis wat die versie in Romeine 8 beteken. So, dis 'n belangrike ding om te weet. So, jy kry 'n nugterheid, en dis nou maar die ding wat ek wil uitlei. 'N nugterheid by Paulus, waar hy kan sê, ouens, ek spits my geheel en al met al my energie en kragte om in Jerusalem uit te kom op vir die Pinksterfees. Want God het dit op my hart gelê en ek is gebind deur die Heilige Gees gaan dit. So wat nou die resultaat gaan wees, want die Jode is op sy case big time. Hulle probeer om hom dood te maak om elke liewe hoek en draai. Hulle probeer sy dit vir hom so moeilik as moontlik te maak. Nou gaan hy na die Mekka van die Jode toe. Daar is nou een gekruisde idioom, die Mekka van die Jode, Jerusalem, hy gaan nou soon toe. En so wat hy te doen gaan kry is, weet waarmee hy te doen gaan kry, dit weet hy nie. Daar is vir my een nugterheid in Paulus daar. Daar is nie hy valse geestelike bravade nie. Daar is net die ding van Jesus, deur die Heilige Gees het Jesus gesê, gaan gebind deur die Gees. En dis al wat belangrik is dat ek aan hom gehoorsaam is. Die gevolge van wat vir my wag is irrelevant en sekondêr. So hy sê, skiet, laat ek nou net teruggaan na die versie, toe hy sê, en kyk, ek gaan nou gebind deur die Gees na Jerusalem, en watter dinge my daar sal oorkom, weet ek nie, behalwe dat die Heilige Gees in elke stad kragtig getuig en sê dat boeie en verdrukkinge my wag. Nou, wat sou, jy weet, ek kan my nou indink dat baie Christene in die moderne tyd net so sê, maar dis definitief nie die Heilige Gees nie, dit moet die duivel wees. Jy weet, boeie en verdrukking, wat se veroordeling is dit, en jy weet, wat se nonsens is dit, en jy spreek het net vry, man, spreek lewe, jy weet, bind die duivel en neem jou gesag op, jy weet, en al sulke type goeitjies, niks van dit kry by Paulus nie, niks nie, niks nie, niks nie, hy sê net, luister, ek verwag dat boeie, dat in elke, behalwe dat die Heilige Gees in elke stad kragtig getuig en sê dat boeie en verdrukkinge my wag. Onthou, hoe wat Jesus vir Ananias gesê het, toe Ananias bietjie wil terugduins omdat hy Paulus moes gaan doop, net na Paulus se bekering, toe sê Jesus, en ek sal hom toon hoeveel hy vir my naam moet lei. Onthou jy dit? Nee? So hier sien ons dit. Paulus sê, maar daar's Lukas het nog nie daaroor geskrywe nie, maar ons weet nou daarvan wat Paulus noem dit. So die stede waar hy kom en die mense bemoedig, kom daar profetiese woorde na Paulus toe, uit die gelowiges, om te bevestig dat Paulus, daar wag boeie en verdrukkinge op jou, maar staan sterk in Christus Jesus. Hy is met jou. Nie die duivel nie, is nie die duivel nie, en nie jy Paulus, maak nie saak hoeveel lewe jy gaan spreek nie, boeie en verdrukking wag vir jou. Jy sien, so, dis die ding waarna ek neig is, dat ons dikwels 'n verkeerde idee, weet dat ons haal skriffies aan, Spreuke 18, lewe, dood, in die mag van die tong, en die een wat jy gebruik, vrug daarvan sal jy eet, jy weet, en ons gryp 'n vers en ons maak iets in stellings en preke daaroor, wat net in die lig staan, ons vat wat in die skrif staan, en ontwikkel dit en maak dit na iets wat in die lig staan. Sien jy daai? En net uit mekaar val. En dis die probleem is dat ons na die skrif sal gaan vir die skrif, die woord van God. Dat ons na hierdie populêre versies wat mense sommer net so uit die heup skiet, jy weet oordag dis dit daai en hier daai en daai, jy weet maar dat ons dan sal kyk in die lig van die skrif en waarlik sal gaan kyk, maar wat regtig staan daar. En, maar daarvoor moet jy nie net 'n versie lees. Jy kan nie net 'n versie lees nie, daarvoor het jy nodig om die konteks van die skrif te leer. Dis die belangrike ding. So, spits jou toe daarop, wat precies die woorde is, wat Paulus vir Timoteus gesê het, toe hy sê, lê jou daarop toe, as 'n werker wat hom beproef stel, wat die woord van die waarheid reg sny. Dis die belangrike saak. Skes, ek vra om verskoning, as die vragmotors hier buite 'n bietjie ras,
Weet nie hoe klink het op die microfoon nie. Is dat te erg, ek weet nie. Ek vraag een verskoning daarvoor, maar hulle bou hier langs my. So, ja, ons kan net so wel klaarmaak nou met die video, ons tyd is oor. So, waar het ons gestop? Kom, lees dit vers 24 by. Maar ek bekommer my glad nie en ek ag ook my lewe vir myself nie dierbaar nie, sodat ek met blydskap my loopbaan kan volbring en die bediening wat ek van die Here Jesus ontvang het om kragtig te getuig van die evangelie van die genade van God. Jy moet vers 24 bylees. Ek dink in ons volgende video as die geraas dalk 'n bietjie minder is, dan gaan kyk ons begin ons by vers 24 en lees verder in Handelinge 20. En elke knie sal buig, elke mond getuig, dat U